Nou ek is baie bevoorreg om vandag met Charles Rademacher te gesels. Dis 'n jong man wat ook homself baie sterk in die volksgeleedere bevind. Ons sit nou tans hierso in die Udolpho museum, die Anglo-Boereoorlog museum, en hier agter ons kan jy 'n foto sien van Anglo-Boereoorlog tonele. En dit is ongelooflik lekker om so oor die geskiedenis te gaan terugdelf en dit te kan sien. Charles, jouself, vertel ons net so 'n bietjie vinnig van wie is Charles Rademacher? Wel, Charles Rademacher is 'n persoon wat bankvas in sy waardes en sy geloof is. Ek sê nou maar so, maar ek is iemand wat werklik 'n passie het vir waar ons vandaan kom, vir wie ek is en ook waartoe ons op pad is. Ek dink Wie is die ons waarna jy nou verwys? Ons is ek, julle en almal wat kyk wat se belange na 'n beter toekoms te lê. Ek dink mense hoef nie noodwendig ons op 'n spesifieke groep ook af te wys nie. Ek dink as 'n mens 'n toekoms wil hê wat hoopvol is, dan is dit die persone waarvan ek gesels. Maar tog jy jou identiteit is in 'n spesifieke groep mense. Ja, ek is 'n volbloed Afrikaner en ek is absoluut trots daarop. Vir dit wat die persone wat voor ons gedoen het, gebou het, vir my om die voorreg te hê om myself 'n Afrikaner te kan noem. En sien jy jouself as 'n Suid-Afrikaner? Baie interessante vraag. Dis nou 'n sprus. Ja. Ek vra maar 'n sprus want ek weet waarna ons gaan met hierdie vraag. Dit is 'n absolute ja van my af. Ek is 'n Afrikaner, maar ek is jonk. Ek is 'n Suid-Afrikaner ook. My groter doel is nie van wegstoot van mense nie, maar vir ander mense ook te leer wie en wat die Afrikaner is. En ek kan nie dit doen sonder om van die ander persone ook te vertel nie, glad nie. En dit was generaal Barry Hertzog, een van sy grootste drywe gewees. Ek is baie groot aanhanger van generaal Barry Hertzog. En hy het dit genoem die Suid-Afrikaanse gedagte, dat ons bloot moet werk aan ons geloof, ons kultuur en ons identiteit en die behoud daarvan, en die Suid-Afrikaanse gedag of die Suid-Afrikaner gedagte. En dit beteken nie dat ek my Afrikaner gedeelte of my identiteit wegstoot nie. Ek glo my, ek leef dit elke liewe dag voluit, maar ek is jonk en ons wil graag net voortleef met ons gedeelte van ons erfenis en die behoud daarvan. Ek dink net wat gebeur het is na generaal Hertzog het ons agtergekom dat die Suid-Afrikanerisme het goed gegaan. Dit het positief gegaan, maar ons het begoochel geraak of vasgevang geraak in Suid-Afrikanerisme. En dit het veroorsaak dat ons het saam met Suid-Afrika gesterf in 94. En nou sukkel ons om daar uit te kom. Maar nou is ons ewe skielik almal Suid-Afrikaners, maar eintlik is ons nie Suid-Afrikaners nie. Eintlik is ons boere of Afrikaners wat 'n absolute eie identiteit het wat binne in Suid-Afrika bestaan. So my antwoord aan jou, ek het 'n Suid-Afrikaanse paspoort, maar ek is definitief sterk op my volksidentiteit. Charles, maar jy is ook nou betrokke, jy kyk in kultuurnetwerke, is jy betrokke, jy kyk bietjie meer na die erfenis, na ons volk se erfenis. Vertel ons net so vinnig en dan wil ek graag 'n bietjie oor die jeug ook gesels. Ons moet oor die jeug gesels, want die jeug is baie belangrike aspek wat ons in ons volk bietjie moet aanwakker. So by die FAK, die Federasie van die Afrikaanse Kultuurverenigings, is ek die kultuurnetwerkkoördineerder van die noordelike provinsies. En wat dit alles behels is, dit is eintlik 'n ongelooflike proses. Mens doen 'n impakstudie oor 'n dorp. Mens kyk na erfenisterreine, erfenisbakens, kyk na die taal Afrikaans in skole, die stand daarvan. Ons kyk na die kultuur, hoe leef 'n dorp dit uit. En dan maak ons almal bymekaar. Die persone wat al vir jare op die dorp bly en die kleiner, fynere details, die geskiedenis van die dorp ken. Dan kry ons die doktors en die professors, die skole, die kerke, die belangrikste en al die ander kultuurorganisasies en ons maak hierdie een hele pakkie bymekaar. So almal het nou verskillende opinies oor hoe erfenis moet bewaar word en erfenis is baie groot as ek die woordjie so gebruik, maar maak ons almal so bymekaar en hierdie woorde, hierdie opinies, alles vorm na een spesifieke doel toe en dit is die behoud daarvan. En hierdie vorm dan samewerking in 'n gemeenskap en hierdie gemeenskappe werk later aan saam met ander gemeenskappe en dan is dit hierdie tipe van 'n opwarming van
identiteit, 'n groter soeke na identiteit, van voetsoolvlak af tot en met bo, by die plaaslike munisipaliteite wat die persone besef, ons is hier om te bly. En hoe vind jy die betrokkenheid van die jeug? En dan as ek sê nou jeug, kan ons sê nou vanaf laerskool tot hoërskool tot na die universiteite. Van so na COVID af, na 2020, is daar definitief 'n groter drang na identiteit. En ek dink dit kom na vore met al die moeilikheid wat ons in ons land ervaar. Elke liewe dag het ons verskeie uitdagings en ek dink dit is waar die soeke na identiteit kom. Persone probeer hulself vind in hierdie warwoel van die lewe en ek dink as mens nie regtig weet wie jy is, wat jou waardes is nie, gaan 'n mens sukkel, mens gaan struikel, mens gaan deur mekaar voel en daar's werklik 'n oplewing daartoe by hierdie jong persone, veral in die kultuurnetwerke dwars deur die land. Maar vind jy nou dat mense meer identiteit begin kry in hulle volksskap, of is dit met mense wat meer bewus raak van die geskiedenis? Ek dink dit is tweedelig. Ek dink met bewusmaking van geskiedenis lei jy na die soeke na jou identiteit toe. Jy probeer antwoorde vind aan wat hierdie persone deurgegaan het, hoekom het hulle hier deurgegaan en hoe het hulle daar deurgekom. En so kry jy antwoorde daar binne. Dit is selfde met oom Paul Creer. Oom Paul wat Maar tog, ek is goed, jy trek nou 'n Paul Creer in, maar ek bedoel as ons nou gaan kyk na wat die afgelope week plaasgevind het rondom die oom Paul se standbeeld wat nou Orania toe trek en die interaksies wat daar gebeur het jy vroeër vir my vertel dat jy in die kommentare kry dat mense sê ja, maar hy was 'n ou rasis. Hy het weet wat ook al hy gedoen het, maar dis tog nie hoe jy oom Paul se geskiedenis ken nie. Dit is absoluut feit. Ek dink die persone wat in die kommentare hierdie antwoorde los, ken self nie hulle identiteit nie. Anders sou hulle nie daardie kommentare los nie. En ek dink dit gaan ook oor die eerste gedeelte wat ek gesê het, is tweedelig. Dit is goed dat so tipe ietsie soos met oom Paul Creer op Kerkplein se plasings en die bewusmaking daarvan van die vandalisme, mense sien dit raak, dan kom daardie, ja, ek is Afrikaner, alhoewel daardie persoon, die jeugdige wat dit op die kommentare dan ook sit en sê nie, maar jy's verkeerd, jy kan nie ons identiteit aanval nie, jy kan nie erfenis aanval nie, want jy verstaan dit nie behoorlik nie. Alhoewel daardie jeugdige, daardie kommentare antwoord, sonder dat hy behoorlik verstaan oor die geskiedenisgedeelte waarvan ek gepraat het, gaan dit om lei, nadat hy kommentaar geplaas het en die res gesien het, gaan dit om lei daarna toe om bietjie dieper te gaan dink, maar hoekom het ek nou net vir die persoon gesien, maar jy is nie reg nie? Hoekom voel ek binne my borskas warm wanneer ek hierdie sien, maar ek verstaan nie noodwendig nie? En ek dink dit is waar die oplewing vandaan kom. Hierdie hele gedeelte van ons wat ons besef van die afbreek, van jy mag nie Afrikaans praat nie, jy mag nie so doen nie, jy mag nie volksklere aantrek nie. Hoekom sal dit mens warm maak in die hart? Al besef mens nie daardie geskiedenis nie, dit lei hulle daartoe om dan meer uit te gaan vind, om 'n soeke na identiteit te kan gaan kry op die einde van die dag. Nou wil ek jou weer terugtrek na wat ook aktueel was die afgelope 2 weke rondom Charlie Kirk van Amerika, wat in 'n sluipmoord doodgeskiet is. Terwyl hy besig was om 'n ding te doen, hy het dialoog gevoer, het mense teen hom opgestaan en is hy doodgeskiet. Sou jy sê dat dialoog onder ons jong generasie is ook nodig? Kom ons begin eers binne in ons volksgeleedere? Beslis. Wanneer ons gesels, ruil ons opinies uit. Ons elkeen verskil, maar ons elkeen sien byvoorbeeld die storie van Jan Smuts en Jopie Fourie, sien ons dalk uit verskeie oogpunte uit, maar dit is goed dat ons daardie middeweg kan vind tussen mekaar in ons soeke na onsself dan ook. So ek dink beslis dat 'n dialoog moet gevorm word. Die dialoog is nog glad nie waar dit moet wees nie naastenby nie, maar dit kom. As jy nou sê die dialoog is nie daarso naastenby nie, verwys jy na mense en jong mense in die jeug, in die Afrikaner en boerejeug, wat dalk anderster dink en anderster redeneer? As mens groot word in 'n Afrikaner
huishouding. In 'n Afrikaner samelewing, mense vriende is Afrikaners, en mens luister na ons leiers, wat vir ons elke liewe dag vir ons iets uit die verlede leer, maar ook vir ons hulle denkwyses deel. Dan besef mense ook, daar is wel persone daar buite wat werklik net leef. Mense wat ons ook dink is Afrikaners, en wat heel moontlik Afrikaners is, maar wat dit net normaal is, wat in 'n normale samelewing deelneem. So jy probeer sê hulle leef net om te bestaan, hulle is nie regtig waar ingeburger of hulle wortels is nie in die volkssaak nie. Ja, en daar's verskeie faktore wat bydra tot en met dit, sosialisme, globalisering, sosiale media, en baie persone dink, as jy jou klere aantrek van die Anglo-Boereoorlog op Erfenisdag, dat jy vervelig is. Ek dra eerder my Springbok hemp, want dit is nou vandag wat relevant is, en dat daai tyd nie meer so relevant is nie. Maar ek dink, wanneer 'n mens juist daardie klere dra, voel 'n mens verenig tot en met dit wat 'n mens hier binne jou hart voel. En ek praat glad nie af op hierdie persone wat nooit normaal lewe nie. Dit is bloot net faktore wat bygedra het tot en met dit. Maar dink jy dat daai tipe mense het baie meer individualisties geraak? Met ander woorde, dit gaan oor my bankrekening, my mooi kar, my huis, my kerel of my meisie, en dat dit net vir hom gaan oor sy voortbestaan, en hy's nie regtig waar betrokke, en hy stel nie regtig waar belang in die volks of in die kollektiewe groep, kom ons sê so. Ja, beslis. Dit is persone wat bloot net streef om môre weer oor te beweeg na die dag daarna. En ek, aan die een kant neem ek hulle ook glad nie kwaadlik nie. Ek wil glad nie klein praat teenoor hulle nie. En inteendeel, ek dink dit is juis hierdie gedeelte van ons jeug wat mens kan ontgin. Tot en met positiewe voordeel, dat hierdie persone, die jeugdiges, ook kan besef, jy hoort hier. Jy is nie net nog 'n persoon of nog 'n nommer of net nog 'n burger nie, maar wanneer jy daardie passie het om voor te streef, om te bou, om eerder wanneer jy, dit is tipies 'n kultuur en 'n waardegedeelte wat in jou ingestel is, dat jy eerder die regte ding sal doen, 'n ingesteldheid wat jy kry om regtig net so hard te werk vir 'n beter môre. Ek dink wanneer daardie persone ontgin word en meer onder hulle die bewusmaking kan plaasvind, dan ja. Sou jy dink dat hierdie jong mense het ook as gevolg van die skoolstelsel waarin hulle beweeg het hulle 'n tipe van 'n skuldgevoel ontwikkel, dat hulle nou kom na skool, in 'n universiteitsstadium of waar ook al na skool, julle jong ouens wat nou al klaar gestudeer het, dat hy met daai skuldgevoel bang is om te kan sê wat hy wil sê en te kan wees wat hy wil wees, want hy het geleer in die skool dat om Afrikaner en om dit te wees, sy pa en ma was taboe, hulle is eintlik groot rassiste. Dit is hartseer. Dit breek my hart. Mens sien dit elke liewe dag. Dit is wat hulle leer op skool. Die narratief is kompleet verander oor die jare binne skole se kurrikulum. Dit is wat die media sê, dit is wat die persone in die alledaagse samelewing van hulle sê. Selfs ons president, ons eie president is besig om wit en swart af te speel en nie kulture te bevorder nie. So die kultuuraspek in die globale sin van die woord, in die globalistiese bedeling van die wêreld, wil nie graag kulture hê nie. Hy breek kulture heeltyd af. Ja. En dit voel vir my dat ons huidige president is eintlik ook besig om eintlik in daai selfde spel te speel. Terwyl ek en jy weet dat binne in kultuurvlakke ons nie 'n probleem het met ander kulture nie. Ons is heeltemal gemaklik met die ander kulture, ons respekteer hulle. Voel jy dat jou jong mense daai konsep verstaan van die verskillende kulture en dat dit nie gaan oor ras nie? Ek dink nie selfs, ek dink ons jeug van
baie jonger ouderdom vandag besef nie die impak van kulture nie, glad nie. Maar so ook dink ek nie dat die ander gedeeltes van die samelewing self daardie prinsip verstaan nie. Ek gaan 'n voorbeeld noem. Ek het saam met 'n jong jeugdige persoon het ek in 'n voertuig gery en ek vra altyd uit, wat is jou huistaal? Is jy Ndebele, is jy Zulu? Ek wil graag leer. Dit is vir my verskriklik interessant, hulle geskiedenis en hoe dit verweef is binne ons en wanneer hulle vir my sê hulle praat Ndebele, dan probeer ek vir hom so ver as moontlik sy geskiedenis in daardie rit sommer te vertel. Wat hulle oopgaan as hulle ek het nie 'n idee gehad oor dit nie. Ek het dit glad nie eers besef nie. Ek het al persoon met 'n Zulu persoon het ek al in die voertuig gery en ek vertel hom van Dingane en ek vertel hom van Mpande en die vrede wat die voortrekkers met Mpande getref het en dat na Bloedrivier het Mpande vir Andries Pretorius gaan waarsku en vir hom gesê pas op, koning Dingane is op pad. Hy wil die voortrekkers wat in Natal is, wil hy kom aanval om wraak te neem in 1 Januarie 1840 wil hulle graag gaan aanval om wraak te neem vir wat by Bloedrivier geneem het. En dat Mpande vir koning Dingane gesê het, ek sal nie saam met jou staan nie, dit waarvoor jy staan is nie reg nie, ek stem nie ooreen met jou waardes nie. En hy het vir Pretorius het hy gaan sê, en het hom gaan waarsku. En 5000 Zulu krygers onder die bevel van Mpande en Andries Pretorius met manne wat by Bloedrivier was, het saam in een rigting na Umgungundlovu beweeg. Nou, dit is waar koning Dingane gevlug het en daar's vele ander gedeeltes, Piet Retief met die Baralong Marokko die tweede wat vrede met mekaar getref het. Paul Creer en die Bafokeng, die Bagatla wat hy middelman tussen was. Dit is ongelooflik en ek wens meer van hierdie persone reg deur Suid-Afrika, of jy nou Afrikaner is of nie, leer dit, sien dit, sodat mens kan besef, ons kan saam, ons kan beter, maar ook in die een gedeelte dat die Afrikaner bloot nie net bou en vorentoe beweeg vir die wegstoot en die uitsluitsel nie, maar juis as gevolg van wegstoting en uitsluiting, sodat ons 'n beter toekoms kan bou, want as ons dit nie doen nie, dan is daar niemand anderste wat dit vir ons gaan doen nie. Ja, as ons nie iets gaan uitspring nie, ons het voor die tyd voor die gesprek het ons daaroor gepraat, dat ons kan nie net wees nie. Ons, soos jy daai nou gepraat het van ander mense, ons kan nie net daar wees en maar net weet elke dag ons goedjies eet en drink en bestaan nie. Ons kan nie net bestaan nie. Ons moet aktief betrokke wees en bou in die volksakkers. En in die FHK in 'n plek soos Udolpho hier waar ons nou sit, is daar juist kultuuraktiwiteite en daar's museums wat jou herinner aan die verlede, maar ook geleentheid vir jou om in kultuuraktiwiteite betrokke te kan raak, sodat jy regtig waar daar kan begin meeleef, mekaar kan ken en dan daaruit 'n toekoms te kan bou. Hoe sou jy sê maak julle voorsiening vir dit? Op verskeie aspekte. Nie net deur die FHK se verskeie projekte nie, maar ek dink die waardevolle impak wat 'n spesifieke projek het. Ek dink mens kan 10.000 talle uitstappies kan 'n mens hou en geskiedenislesse kan 'n mens oordra en 'n mens kan hoeveel verskeie projekte met skole inpak, maar ek dink die impak wat dit wat mens doen, wat mens na 'n gemeenskap toe vat, het sy dit nou te doen net met die bevordering of die bewaring van taal, kultuur of identiteit. Op die eind van die dag is daai impak daar is, wanneer daai kind kan wegloop en oor 2-3 weke nog kan dink, sjoe, dit was ongelooflik lekker, of ek voel vandag heeltemal verander. En grootendeels waar dit bereik is, vandag hier by Udolpho, staan hier 'n monument met herdenkingsmure van penkoppe en vroue wat die konsentrasiekampe oorleef het se name. En daar staan 'n 7-jarige voortrekker dogtertjie by my en sy lees die name en sy soek haar van. En sy probeer haarself op hierdie muur te vind, maar sy soek en niks kan haar aandag steur nie en ek gaan probeer haar toe te help. En daar is 2 groot mure met baie name van mans en seentjies, penkoppe. En aan die linkerkant is daar 1 muur van net vroue en dogtertjies se name. En ek sê toe vir haar, onthou Susie, dit is nie persone wat oorlede is nie, hier is mense wat opgestaan het. En sy sê, nee, ek weet oom,
Ek weet wat met ons mense gebeur het. Ek weet hoekom daar meer dogtertjies en mammas oorlede is in hierdie oorlog as wat daar seentjies is. En ek weet hoekom hulle so hard opgestaan het. En dit is waar die impak kom. Dit is deel van hulle wat saam met die FHK verskeie projekte aanpak, juis om kinders al van grondslag af, al boontoe te kan inspireer om hierdie kennis te hê, sodat hulle weet waar is hulle plek in hierdie samelewing. Ek wil min of meer begin afsluit en dan wil ek vir jou sê, julle by die FHK het dan natuurlik ook nou julle verskillende aspekte van kultuur wat julle na kyk. Maar hoe sou jy nog steeds vir die ma's en die oupas, die ma's en die pa's en die oupas en die oumas, hoe sou jy vir hulle 'n boodskapie wil sê? Wat is hulle verantwoordelikheid teenoor hulle kinders? Want dit voel vir ons partykeer asof die ma's en die pa's dalk in baie opsigte, nou nie almal nie, dalk die oorsaak is dat die kinders nie, die kleiner kinders nie by die kultuur en die geskiedenis aspekte kan inskakel nie. So van hulle. Wat se boodskap het jy vir hulle? Hoe kan jy hulle aanmoedig om betrokke te raak? Vir die ouer gardes, julle het ook 'n plek in die samelewing. En julle kinders is ywerig om te leer. Ek dink nie daar is noodwendig die oordrag van daardie geskiedenis nie, juis oor daardie skuldgevoel waaroor ons vroeër gepraat het. En dat die kinders dalk op 'n sekere narratief eerder moet probeer inpas, sodat hulle nie weggestoot word nie. Maar daar is plek vir hulle om in te pas. Maar as hulle sukkel, kan hulle FHK kontak en die FHK projekte bywoon. Beslis. Daar is verskeie voorlesings wat gedoen word. Daar's 'n argief. As julle nie weet nie, gaan besoek die argief by die Voortrekker Monument waar die FHK se hoofkantoor is. Doen navraag, leer. Daar is geskiedenis olimpiade vir allerlei ouderdomme van verskeie temas vanuit ons geskiedenis wat baie goed opgeskryf is deur en insaai het van persone soos Dr. Dani Langer wat 'n ongelooflike kundige is, wat dit uit geloofsaspek uit ons geskiedenis ook absoluut fantasties vertel. So die geskiedenis olimpiade is nog een van daardie bronne wat 'n mens dan nou ook kan gaan, maar kontak, praat en as ons moet help, dan doen ons dit. Charles, ek sê vir jou dankie vir die gesprek. Ek dink ons weet meer nou van die FHK ook. Charles Rademeier is 'n jong man wat nog lus is, hy's vol energie. Hy wil by al hierdie projekte sien ons hom oral is hy betrokke en hy dra ons kultuur baie sterk, ons kultuur en ons geskiedenis, ook sekerlik ons tradisies. Jy's ook nou hierso by Rodolfo, 'n laaste woord van jou kant af voordat ons Kubai sê. Vir my is dit net 'n absolute groot voorreg van Boer Media om so onderhoude te voer. Die werk wat julle doen is krities belangrik. So dit is maar net 'n groot opregte dank van die FHK af vir dit waarvoor Boer Media dan nou ook staan. Nou maar dankie. Ons sien uit dan nog om meer met julle te gesels en ook om meer ek wil amper sê interaksies te hê met julle ook, want ons besef dat ons moet van 'n media kant af ook meer doen van ons kant af om dit wat ons in ons volks, die aktiwiteite wat in ons volk te kan wees, sterker te kan toelig en te kan billig, want dit is absoluut nodig as ons die volk se identiteit wil sterker maak. Dan sê ons vir jou tot 'n volgende keer, mooi loop.